Ja, dis weer glimlagfeestyd. Nou hierdie onthou julle van 2023. Hierdie is 2025 en ek wil vir jou sê ons het gegaan, maar ons gaan nou nog groter. Ja, kyk, glimlag is. Maar as jy met die glimlagfees klaar is, dan is jy op die punt van gat aflag. Dis nie net meer glimlag nie. En wanneer is dit? Saterdag 4 Oktober. Net so. Ek het vir julle 4 kaartjies om weg te gee. Hier's die kompetisie waarvoor jy moet inskryf. Jy moet vir my 'n slogan gee van die glimlagfees 2025. Byvoorbeeld, glimlag die bees van 'n fees. Maar jy moet nou vir my iets gee. So jy skryf dit in my comments en dan gaan ons 'n wenner aanwys en die kaartjies by jou besorg. Is dit nie fantasties nie? Nou, die mense wat daar optree, die bokke gaan Blair, Liani, Oktober, want dis nie my nie. Dozy gaan nie of Dozy nie. Nee, hy gaan vir hom tokkel en slaan en sing. En dan is daar 'n primêre sirkel, maar in Afrikaans, in Engels, prime circle. Ja, ek het 'n paar Engelsmanne. Hulle gaan nou nie weer die kakies teen die boere nie. Wat jy nou moet doen? Wat sou jy voorstel is die slogan? Jeepers mos nou live without limits. So stuur vir ons daai goed en ons is 'n paneel van 3, 1, 2, 3 wat die wenner gaan aanwys en dan gaan ons jou kontak en sê dingelingeling, tea time. Jy het gewen, jy kry die 4 kaartjies en dan gaan ons die kaartjies by jou besorg. Hoekom is dit 4 kaartjies? Want weet jy, 'n stewige tafel het 4 pote. Jy wil nie hê as een poot nou bietjie lam raak, dan moet daar nog 3 ander pote wees. Een persoon wen 4 kaartjies, dan kan jy 4 van daai gabbas van jou saamvat. So, haas jou na my platforms toe en comment jou antwoord in die comments. So die comments moet gecomment wees. So ek sien julle daar. Wa wa woe.